Hallo julle. Hierdie is te gaan doof hierso. Dis tegnies, is dit nog oggend? Hæ? Waarom is dit nog oggend? Is dit nog oggend? Middag. Sommer nou 1 uur. Okay, dis nou eers 1 uur. En hier kyk op my skerm. En ek het 'n slime gemors gehad vroeër. Met hierdie slime. Ah, dit begin klaar bietjie raak. Nou, soos julle weet, I catched it. Soos julle weet, as slime sticky raak, moet jy hulle soos poeie bygooi. Nou toe gaan raak hierdie slime baie sticky, maar toe was hierdie slime nog pink. Toe raak baie sticky, toe gooi ek glitter. En dit het bietjie gehelp. Die glitter lyk nou baie mooi in dit, soos julle sien. Maar toe was hierdie hele ding nog pink. So toe maak die glitter dit pers, die slime. En toe raak dit stickier. Toe gaan kyk ek video's waar mense hulle slime vat en dan gooi hulle poeier binne. En baie mense en hulle sê 'n mens kan enige poeier gebruik. Dis wat ek gedoen het. En toe vat ek nou poeier. Enige poeier. Mense vat selfs die poeier van hulle kombuis af. Toe doen ek dit. En toe toe was dit soos vlaapoeier of so, koekpoeier, koeksoda of so ietsie. En toe ek het ingooi, toe raak hierdie hele ding geel van die goed. Want dit het seker nat geword deur die slime. Kyk hoeveel glitters my hande. Hier op my gesig is ook, ek weet nie hoe nie. Seker omdat dit op my hande was, toe vat ek aan my gesig toe. Nou is my gesig vol glitter. En ja, toe begin hy ook deactivate, die slime. En toe was hy geel. Dit het gelyk asof die slime gevrot het. So toe hol ek badkamer toe, kry 'n nat lap, maak alles skoon. Toe gooi ek, of ek nie ietsie ingegooi toe weer hierso nie, want ek was bang om nog weer in te gooi. So nou het ek dit net gelos. Maar toe was hy kleur so vrot, pink, pers met vrot geel. En toe was ek so, come on, ek gaan nie met dit speel nie. Toe gaan haal ek weer pers, persverf. Toe sit ek dit hier binne. Nou het dit klaar weer mooi pers geraak deur die verf. Maar toe ek die verf hierso, hierdie, hy was so op my tafel, toe gooi ek die verf daar so in die middel, daar in die middel. Toe vou ek hom toe. Oh, hy begin klaar weer te deactivate. Vat hom so, toe squash ek hom. Toe was daar 'n gaatjie soos daar, of daar, of daar. En toe skiet daar 'n verf op my papier. Niks, ek maak 'n video. En toe skiet daar verf op my nuwe, ja, maar daar is my broer met sy dom vriend. Toe skiet daar verf op my papier, want ek het mos nou 'n harmonika, 'n bekfluitjie begin speel. So, toe skiet dit op my leerwerk. En toe moes ek eers alles skoonmaak. En dis akrielverf. So, julle, ten minste was dit nie op my klere nie. Dis ek baie bly voor. Anders sou ek dood wees. Seriously, dood. En maar ja, ek weet nie, hierdie seker baie stupid video, maar ek wou net laat julle my slegte slime review sien. Maar ja, hy is nou weer reg. Mooi glittery nog steeds. En mooi pers. Julle, my gunsteling kleur is nie pers nie, dis blou. En blou en rooi. Moenie gemeng nie, want blou en rooi maak pers. Maar ja, pers is nie te bad nie. Pink is. Ek hou meer van pers as pink. Maar pink is ook nie te bad nie. Maar ek is meer van 'n blou mens. Ek het al blou maandag gehad by die skool. Dit was nie lekker nie. Maar ek is meer 'n blou mens. So ja, julle. O joh. Dit het net afloop. Maar dit was 'n slegte dag. Ja, my broer en sy vriend beklei nou erg. Nee, julle. Can you believe that? Ja, hy is die slime nou in sy bakkie. Want dit is slimy. So ja, nou, baie dankie vir die video, bye.